wat sy nou hier doen is respek en liefde, want as sy so luise soek, dan gee sy vir my, sy het vir my baie respek dan. Dis 'n indikasie van respek en liefde en dat sy omgee oor my posisie in die groep. En dan sal sy die hele tyd sê, ja. En daai is van erkenning. Ek hoor jy praat met my. Ek is hierso en dit is waar. So hulle verstaan baie goed. En omdat hulle nou deur wat het nou gebeur? En omdat hulle deur mense groot gemaak word en op 'n akusee groep is, kan ons hulle baie verstaan. Hulle het 'n naam en Chrissy is baie slim, sy ken haar naam. En wat sy nou doen is sy soek luise, maar dit is meer van 'n liefdesreaksie van erkenning wat sy by my probeer kry. So ek het daarom nog 'n bietjie meer status as wat sy het. So dit is 'n goeie indikasie. Wat is dit? Ha, Chrissy, kry jy iets? My gebeur is hulle het nou iets in die afstand in die verte gesien en dan gee een van die Bobbejane 'n waarskuwing, 'n roep daai wow en dan moet almal in 'n boom klim of hulle is almal kyk, hier is iets gevaarlik, hou jou oë oop. Hulle hardloop gewoonlik dan na 'n sekere punt toe. Hulle beweeg nader na 'n boom toe waar hulle kan opklim vir veiligheid. So hierdie boom hier agter my gaan nou heeltemal vol Bobbejane wees as daar iets is wat nader kom. Maar die ander, die hele groepie het nou nader begin beweeg. En dan is dit 'n konstante geroep raak, dan gaan almal klap.